Jou daaglikse CLF inspirasie. Eendag. Skryf nou op wat jy gesien het, wat nou daar is en wat hierna gaan gebeur. Openbaring 1 vers 19. In hierdie laaste boek van die Bybel lees ons van die visioene waardeur God aan Johannes bekend gemaak het wat in die eindtyd aan die gebeur is en nog gaan gebeur. Johannes moes alles neerskryf sodat die gelowiges daarin troos kon vind. Die boodskap van God was dat die geskiedenis in sy hande is en dat hy 'n einde aan al die ongeregtigheid sal maak. Die Here sal al sy vyande, wat die duiwel insluit, vernietig. Daar sal geen sonde of onreg bestaan nie. God sal aan sy kinders wat aan hom getrou gebly het kom haal en hulle sal saam met hom feesvier. Die gelowiges sal die nuwe hemel en die nuwe aarde erf. As ons alles sien wat God vir sy kinders beloof, is dit meer as die moeite werd om 'n kind van God te wees. Ek en jy moet elke dag ons lewe aan die Here gee, sy wil doen en op hom vertrou, sodat ons vir ewig by hom kan woon. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dankie vir die onmeetbare gawes wat U vir my hou. Amen.